Hartlike goeiemôre. My naam Koert Jordaan. My bediening staan op vir Jesus. Ek groet julle in Jesus Christus se kosbare naam op die 17de April 2024. 'n Voorreg, 'n absolute groot voorreg om vandag met jou saam te kan kuier. En ek vertrou dat die saad, die woord wat ek vandag gaan spreek, die absolute impak sal hê waarvoor dit bestem is. Dis my gebed ook, dat die Here die wag vir my mond sal sit, my tong sal knoop, volgens Psalms 141 vers 3, dat ek vandag net sal spreek wat van die Heilige Gees afkom, niks wat van Koert Jordaan afkom nie, niks wat van Satan en sy bose koninkryk afkom nie, niks wat van ander mense vandaan kom nie, maar dat ek net uit my gees, uit my hart uit sal spreek wat van die Heilige Gees afkom. Ek wil almal uitnooi om vanoggend vir jou lekker koppie koffie te maak, koppie tee, kry vir jou glas water, kry vir jou koerank, kry vir jou pen en papier, kry jou Bybel nader, want ek glo vanoggend se boodskap sal 'n hele paar mense terugtrek waar God hulle wil hê, en die waarheid, die egte suiwer woord van God sal natuurlik geopenbaar word. Ons sien hoe gaan dit in Israel op die oomblik. En daar's baie wat op my hart gelê word, en ek vertrou die Here onvoorwaardelik dat die stempel van hierdie boodskap op elke hart afgedruk sal word, en dat jy iets sal vat uit hierdie boodskap uit wat jou absoluut sal versterk vir die pad wat vorentoe kom. Dit is vir my baie belangrik dat jy die eindtyd sal luister. Hier is verskriklik baie wysheid wat geopenbaar word, en vandag gaan jy of op jou neus kyk of jy gaan dankbaar wees vir die Here dat hy hierdie woord na die tafel toe gebring het. Niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself. Dis alles net genade van bo af, en die Here word daardeur verheerlik, en dis natuurlik al wat saak maak. Ons gesels vandag oor die Esegiël 38 oorlog. Nou ek gaan hierdie boodskap nie lank maak nie, hoe korter, hoe kragtiger en hoe vinniger, hoe beter, as ek dit so kan stel. Maar ek wil sommer so in die pad val. Wat ons kyk na die omstandighede in Israel, om God se hart te verstaan, moet jy deur God se oë na die wêreld kan kyk, en net so 'n bietjie debatteer oor wat ons tans sien in die wêreld aangaan. Dis absoluut skokkend hoe geestelik blind en doof mense is, en hoe hulle self mislei en verlei, en eintlik die wêreld met al sy lekkernye geniet en 100% in Satan se kraal inspeel. As ons kyk na Israel, jy weet, ek kyk nou die dag na 'n video wat hulle vas staan, die leierskap van Israel, wat die eerste minister sê dat weet sy rede vir oorlog is Prediker 3 vers 8, wat hy hard en duidelik sê op die video: daar's 'n tyd om lief te hê en dan's daar 'n tyd om te haat. Daar's 'n tyd vir oorlog en daar's 'n tyd vir vrede. Nou hierdie skrif, Prediker 3 vers 8, is Israel se rede vir oorlog om op te tree. Verstaan jy, dit is hulle goedkeuring om op te tree en in te tree en goed te praat van dit, die wyse wat hulle optree en die pad wat hulle volg en die keuses wat hulle maak. Hulle gebruik hierdie tipe skrif om dit goed te keer en goed te praat volgens hulle siening en hulle geloof. Verstaan jy waar hulle self op die oomblik bevind en hoe hulle kyk na hulle omstandighede, na hulle land Israel, na Jerusalem, en die omstandighede wat gevolg het van Oktober die 7de 2023. Ons weet hoe is hulle aangeval deur Hamas. Dit was 'n absolute barbaarse optrede. Ons weet hoe's mense vermoor, verkrag, besteel, gehaat en kinders doodgemaak, ou mense verbrand, selfs mense ontvoer, weggeneem in gevangenskap, en ons weet Israel is absoluut onkant betrap op daai dag. Maar weet, baie mense wat saam met my pad stap, wat luister, wat die Heilige Gees op my hart lê, sal weet, ek het daai tyd gesê dat die regte ding om te doen is nie om te begin klippe gooi en vingers te wys en besluit wie is reg en wie is verkeerd nie. Israel moet op daai spesifieke stadium op hulle knieë gesak het en die Heilige Gees gevra het
hoekom God dit toelaat. Verstaan jy, hulle sien wat rondom hulle aangaan, hulle sien wat met hulle almal gebeur het in Israel, en hoe hulle absoluut onkant betrap word, en hoe die noodlot en absolute barbaarse optrees hulle getref het, wat hulle dit nie verwag het nie. So dit gaan nie oor hier om vingers te wys wie's reg en verkeerd nie. Hulle moet op hulle knie gegaan het en vir God gevraat, maar hoekom God dit toelaat? Jy sien, niemand vra dit nie. En op die einde van die dag is dit die besluite wat geneem word, is net een rigting van kwaad vir geld, reg in eie hande neem en self God probeer speel en God se werk vir hom doen. Dis wat ons sien. Ek bedoel, dit het begin met 1000 mense wat hulle lewens verloor het, en ons trek al oor die 33,000 mense wat dood is. So, daar is nie een wenner in hierdie saak op die oomblik hier, of sal ek sê, daar is net een wenner, dit is natuurlijk Satan in sy bose koninkryk, hy hou partytjie, hy geniet homself, maar ons gaan nou terugkom daarsel, en ek gaan dit wat die Here op my hart lê vandag, baie duidelik met allemaal van julle deel, en ek pleit en ek vertrou die Here dat hy julle verstand sal open om die skrif te verstaan, dat hy die prop uit julle ore uit sal ruk, die skille van julle oë af sal val, julle gees, julle harte ontvanklik maak, julle sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees, en dat hy ook julle verstand sal open om die skrif te verstaan, so dat almal deur Godse oë na hierdie wêreld sal begin kyk, en nie deur vleeslike oë nie. Jy weet, mense is so partydig, hierdie een is vir Palestina, hierdie een is vir Hamas, hierdie een is vir Israel, en dis absoluut skokkend om te sien hoe ons mense in die wêreld vasgevang is, hoe ons die wêreld geniet, nie net Afrikaners in Suid-Afrika, maar reg rondom die wêreld, en selfs die Jode in Israel. Dis absoluut skokkend hoe die mense in die wêreld ingelewe is, en hoe hulle alles in vlees kyk en nie in gees nie. En dit is waar die groot probleme inkom, en ek wil regtig hê julle moet my hart mooi luister wat ek aan julle gaan verduidelik, want op die einde van die dag Israel staan nie onskuldig aan al hierdie dinge nie, hulle is net so skuldig, en ek glo na hierdie leerstelling sal jy 100% verstaan waar ek aan my opinie kom, en hoe die Heilige Gees dit ook op my hart kom lê. Nou, baie belangrik, die Bybel leer vir ons, as jy jouself vandag 'n Christen noem, as jy vandag vir my sê, jy het die Heilige Gees van God in jou hart, jy is 100% seker daarvan, en volgens Openbaring 3 vers 15, 16 is jy nie warm, jy is nie lou nie, jy is nie koud nie, jy is 'n warm persoon, verstaan jy, jy weet 100%, jy sit op die stoel wat hemel toe gaan, jy is op pad hemel toe en jy is reg, God kan jou enige tyd kom haal, verstaan jy, as jy lou is, sit jy natuurlik, verstaan jy, in 'n dobbel posisie, waar jy op die kruin staan om deur God uitgespoeg te word, en natuurlik as jy koud is, weet jy op wat te stoel jy sit. Nou, baie belangrik, die Bybel, as jy vandag vir my sê, Koert, ek is 'n Christen, ek het die Heilige Gees ontvang, ek ken my God, ek het 'n verhouding met God, ek lewe in hom en hy lewe in my, en weet wat, ek het in myself gesterf, 100% soos die woord van God van my verwag, die eie ek het aan een kant gesit, Johannes 3:30, ek het minder geword, God het meer deur my geword, en niks in die wêreld is vir my belangriker nie, ek hou my oë gefokus op Jesus en op sy koninkryk, en ek luister na my Vader, en ek verstaan ook, dat ek, as 'n lid van die een liggaam van Christus, deel is van 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die een liggaam van Christus, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, waarvan die Bybel vir ons leer, dat die hand die voet die kan verwerp, en die oor ook in die neus nie, en as een lid lei ons allemaal saam. So, as jy die geestelike aspek verstaan, as jy jouself 'n warm kind van God noem, 'n Christen wat regstreeks op pad is hemel toe, moet jy hierdie goed kan verstaan en besef, dat om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie, en jy moet altyd in jou gees en jou hart verstaan, dat God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien, en dit is waar oor alles gaan, jy moet alles in jou lewe in gees kan evalueer, jy moet deur Godse oë na hierdie wêreld kan kyk, en onpartydig staan, dit wat die woord vir ons leer, hy leer ons om onpartydig op te tree, Jakobus 2 vers 9, maar as julle partydig is, nie ek is vir Israel, nie ek is vir Palestina, nie ek is vir Hamas, maar as julle partydig is, doen julle sonde en word deur die wet as oortreders bestraf. Baie belangrik, jy sal na hierdie leerstelling 100% besef, dat Israel toe nie so onskuldig is,
en as wat baie van ons mense dink, ons kies net kant omdat ons weet op die einde van die dag dat God se koninkryk, die Torah, die God se verbondsvolk, die Israeliete, die Jode wat van Adam af, wat 'n geskiedenis geskrywe staan, dat God 'n geliefde volk, 'n verbondsvolk Israel gehard het, en wat die geskiedenis van profeet tot profeet, van koning tot koning, van leier tot leier, deurgevoer is, tot waar die Messias op die einde van die dag gebore is en gekom het. Nou, baie, baie belangrik, Satan se visie, sy fokus wat hy wil bereik is die volgende. Luister baie baie mooi. Hierdie is 'n saak. Alles as jy deur God se oë kyk, gaan alles oor God en oor Satan. Dit gaan oor lig en duisternis, leuen en waarheid, goed en sleg. Dit gaan oor twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God en Jesus se koninkryk en Satan en die anti-kris se koninkryk. En ons, wat die mens is, is op die einde van die dag die siele waaroor alles gaan, waaroor die bekleiwerk gedoen word. Verstaan jy nou, luister baie, baie mooi. Satan, sy doel, sy plan op die einde van die dag, met al die aanslagte op Israel en op die Jode en op alles wat Christen geloof is, wat Christenskap is, sy doel, sy beplanning is een ding. As hy Israel van die aardbol af kan vee, as hy die Jode, elke Jood van die aardbol af kan vee, as hy die nagedagtenis van Jesus Christus, waarvoor hy gebore is, sy absolute wonderbaarlike wonderwerk, geboorte en sy opoffering op aarde en aan die kruis, die oorwinning oor Satan en sy hele bose koninkryk en oor die dood, en dan natuurlik die absolute wonderwerk van die opstanding uit die dood op die derde dag, opgevaar het na die hemel. As Satan die Jode kan afvee van die aardbol af, en Israel kan afvee van die aardbol af, die absolute nalatenskap waarvoor Jesus Christus gekom het en gesterf het, en dan natuurlik die Torah en God en die geskiedenis, en natuurlik ons medebroers en susters en die een liggaam van Christus, as hy dit van die aardbol af kan vee, dan triomfeer hy, verstaan jy, dan oorwin hy en maak hy 'n absolute bespotting van God en sy koninkryk. Nou, dis waaroor alles gaan, wat baie van ons mense soms geestelik mis ook. Nou, baie, baie belangrik, die woord leer vir ons om onpartydig te wees. Alright, baie belangrik, jy sal vandag verstaan dat Israel is nie reg en Palestina is verkeerd nie, of Israel is reg en Hamas is verkeerd nie, almal is skuldig en almal is verkeerd. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Daar is nie 'n wenner in oorlog nie, maar op die einde van die dag, nee, God se kinders, die wat in die lig lewe, die wat in die waarheid lewe, die wat die Heilige Gees ontvang het, die wat deel van die Christelike familie is, die eenliggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, 'n eenheid, 'n liggaam in die Here Jesus Christus, in die eenliggaam van Christus, daai mense sal uitstaan, ons sal ligdraers wees. Verstaan jy, mense sal God se koninkryk in ons oë kan sien, en Jesus se hart sal hulle in ons lewens kan sien. En dis hoekom dit baie belangrik is, hierdie is maar net 'n inleiding wat ek na die tafel toe bring, en dis hoekom dit baie belangrik is, dat jy verskriklik mooi luister wat ek vandag vir jou sê. Romeine 8:5 sê die woord, wat die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Nou vra ek vandag vir jou, jy wat vandag na my luister, is jy 'n vleeslike mens, of is jy 'n geestelike mens? Verstaan jy, is jy deel van die wêreld, of is jy deel van God se koninkryk? Kyk jy in vlees, of kyk jy in gees? Waar is jou prioriteite? Waar is jou lewe? Hoe kyk jy na die dinge wat rondom jou aangaan? Want baie mense hier buite die wêreld lief gekry met al sy lekkernye, en hulle is absoluut geestelik blind en doof, en Satan hou partytjie in hulle lewens. Jy sien 'n opregte Christen, opregte Christene, warm mense, hemelse mense, is net vreemdelinge, kuiergaste in hierdie bose, siek, perverse wêreld hier buite. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins. Ons oë is op die onsigbare gerig, nie die sigbare nie, want die sigbare is net tydelik, maar die onsigbare is vir ewig. Jesus het vir ons geleer om nie
vir ons 'n skatkis op aarde by mekaar te maak, waar mort en roeste laat vergaan en diewe kom en het steel nie. Nee, hy het vir ons gesê, maak eerder vir julle skatkis in die hemel by mekaar, waar mort en roeste nie kan laat vergaan nie, en diewe nie inkom en dit steel nie. Ons rykdom, ons beloning, ons skatkis as Christen kinders van God sal ons in die hemel vind, nie hier op aarde nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En jy moet vandag vir jouself vra, waar is jou hart? Verstaan jy, waar is jou skat? Verstaan jy, want waar jou skat is, daar sal jou hart natuurlik ook wees. Baie, baie belangrik. Nou, ons fokus, ons oë, moet op Jesus Christus en op sy koninkryk wees, nie op aarde nie. Wereldse mense sal werelds optree. Verstaan my punt baie, baie mooi. Die woord sê, bedink die dinge wat daar bo is, nie wat op die aarde is nie. Verstaan jy, baie belangrijk, ons moet bedink die dinge wat daar bo is, nie wat op aarde is nie. Ons fokus, ons oë, moet op Jesus Christus en op sy koninkryk wees, nie hier op aarde nie. Wereldse mense sal werelds optree, hulle sal wereldse besluite maak, hulle sal lewe of daar geen einde is nie, hulle sal bou aan hulle eie menslike koninkryke en afgode op aarde, hulle sal mekaar vermoor om te beskerm wat naby die hart is, hulle sal oorlog voer met mekaar, met ander volke en nasies, hulle sal geen respect vir God of vir sy woord hê nie, baie, baie belangrik, so jy moet die hele tyd, moet jy kan onderskei, jy moet 100% kyk, wat ek hier aan jou verduidelik. Die Esegiël 38 oorlog is 'n vleeslike oorlog tussen mense, volke en nasies wat glad nie God se Heilige Gees ontvang het nie. Mense wat hulle eie gode geword het, mense wat die nuwe verbond van Jesus Christus nie verstaan nie. Hulle sal mense wees wat onder die ou verbond vasgevang is, die nuwe het nog nie in hulle lewens gekom nie, want outomaties sal daar geen vrug van die Heilige Gees in hulle lewens sigbaar wees nie. 'N boom word aan sy vrugte uitgeken. Daar staan geskrywe, 1 Johannes 4:20, as iemand sê, ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar, want wie sy broer wat hy kan sien, nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. 1 Johannes 3 vers 12 tot 15 gee die Here vir julle, moenie soos Kain wees nie, hy het aan die bose behoort en het sy broer vermoor, so moord was deel van hom, en waarom het hy hom vermoor? Omdat sy eie dade sleg was en sy broers in reg. Broers, moenie verbaas wees as die wêreld julle haat nie, ons weet dat ons klaar uit die dood na die lewe oorgegaan het, want ons het ons broers lief. Wie nie lief het nie, bly in die dood. Elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar. En julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe in hom het nie. Hoeveel mense, as ons op sosiale media platforms gesels, het moord in hulle harte, wat hulle nie twee keer sal skroom om iemand anders te dood te skiet of te vermoor nie, wat hulle moord in hulle gees in hulle harte het, wat hulle nie sal huiwer om in te tree, wanneer daar iets gevat word wat naby in die hart is nie. Jy weet baie geestelike leiers, en luister verskriklik mooi wat ek nou gaan sê, baie geestelike leiers hier buite skree, ons is om die draai van die Esegiël 38 oorlog in Israel. Het julle dit gehoor? Hoeveel mense praat dit en hoeveel mense wys vingers daarna? Almal het hulle eie opinie rondom dit. Vanoggend in my Bybelstudie die Heilige Gees iets anders aan my geopenbaar. Ek glo onvoorwaardelik dat dit van die Here afgekom het. Ek deel dit graag met elkeen van julle. Drink daai koppie koffie, drink daai koppie tee, drink 'n glas koring, 'n glas water, maak aantekeninge en luister baie mooi wat die Heilige Gees op my hart kom lê. God het my op die 11de van 11de 2013 het hy my bemagtig om hierdie werk vir hom te kan doen. Vir my 'n absolute ere voorreg om die produk vandag op die tafel te kan sit. En mag die Here julle almal ontvanklik maak, julle oortuig deur die krag van die Heilige Gees en die saad wat in julle harte val. Mag die Here dit seën, bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi in daai lande in oes, as die saad ryp is. Kom ons gaan aan.
My liewe boetie en sussie, baie belangrik, as ons kyk na die tye waar ons nou is, as ons kyk na die omstandighede rondom ons, reg oor die wêreld, is ons nog glad nie, daar nie. Dit is nou die Esegiël 38 oorlog. Daar moet nog baie water in die see loop, voordat ons by die Esegiël 38 oorlog uitkom. Ons sien hoe die leermagte, die lande wat Israel nie goedgesind is nie, optrek. Hulle self positioneer vir enige potensiële aanslag. Israel staan nie onskuldig in die saak nie. Almal is skuldig. Nêrens kan ons die vrug van die Heilige Gees in Israel se optredes en selfs sy regering raak sien nie. Nêrens is die karaktereienskappe van Jesus Christus in hulle doen en late sigbaar nie. Hoekom? Want baie van die Jode glo nie in Jesus Christus nie. Hulle glo nie dat hy die Messias, die Christus, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel God by ons is nie. Baie van hulle is nog vasgevang onder die ou verbond, die nuwe verbond wat deur Jesus Christus ingestel is, deur sy opoffering en bloed aan die kruis, word glad nie erken of enigszins uitgeleef nie. Die woord van God is baie hard en duidelik in die verband. Spit julle ore, luister hierso, daar staan geskrywe, Johannes 3:18, wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste Seun van God glo nie. Dis hoekom ek sê, op die Oktober 7, 2023, was iets vreesliks wat Israel getref het, maar in plaas om kwaad vir kwaad te vergeld en reg in eie hande te neem, moes hulle eers die aangesig van God op gaan soek het, en eerder gevra het, nie wie het hulle aangeval, maar eerder gevra, hoekom het God dit toegestaan en toegelaat, want God sê in sy woord, in die eindste Ou Testamente, Psalms 121, sê hy, ek slaan my oop na die werge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van Here God, wat hemel en aarde geskaap het, hy wat nie insluim nie, wat nie slaap nie, wat sê in sy woord, hy sal ons beskerm, hy sal ons lewens beskerm, wat sê in sy woord oor die grondgebied van 'n regverdige, sal 'n goddelose nie sy voete sit nie, ons sal rust daar slaap, misdaad sal ons nie tref nie. So dit is wat moet gebeur het, hulle moes op hulle knie geval het en gevra het, maar hoekom laat God dit toe? Ons word vermoor, verkraag, besteel, verdruk, aangeval, ons kinder word verbrand, vermoor en doodgemaak, ou mense word absoluut ontvoer en weggeneem uit die land uit. En dis wat moes gebeur het, maar in plaas dat hulle gaan stil raak het en hoor het wat die Heilige Gees sê, kon hulle dit nie doen nie, omdat baie van hulle nie in Jesus Christus glo nie, en het God, hulle het hulle nie leiding van die Here af ontvang, en dis hoekom hulle richting was die richting van moord, om kwaad vir kwaad te vergeld, om reg in eie hande te neem, om soos wêreldse mense op te tree, met wêreldse besluite en optrede, soos die wêreld aan te gaan, so, al wat Satan heiliglik gaan doen, het hy dit meer hout en petrol op die vuur gaan gooi, want die mense het sy eie grootste vyand geword. Baie mense, volke, nasies, lande wat Jesus Christus se koms nie verstaan nie, sal deel wees van die oorlog van Esegiël 38, waar die mensdom in sy duisende vernietig en vermoor sal word. Bloed sal vloei, daar sal baie trane en hartseer in hierdie tye wees. Die mens sal in sy geheel sy eie grootste vyand word, absolute waarheid. Al wat Satan sal doen, is om net meer hout en petrol op die vuur te gooi. Die mens sal homself uitroei. Hoekom? Want die mens het groter as God geword. Baie dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Hulle is wêreldse mense met wêreldse uitkyke. Geestelik is hulle blind en doof in die geloof. Baie van hulle is selfs geestelik dood, volgens die woord, Jakobus 2:26. Die van ons, luister baie mooi, wat wel Jesus se koms verstaan, sal vasstaan aan die egte suiwer evangelie van God. Hulle sal nie deel wees van bloedvergieting en moord nie, vir geen rede nie. Jesus het die vrede gebring, dis waarvoor hy gekom het, nie die swaard nie. Daar staan geskrywe, spit jou ore, maak toe jou oë, maak seker jy hoor hierdie skrif, hierdie woord, Sagaria 9 vers 9 en 10. Jubel Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig, hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvol van 'n donkie.
Hy sal die strydwaans in Efraim vernietig, die perde uit Jerusalems uitroei, die pyl en boog waarmee oorlog gemaak word, sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Jy sien, baie mense dit gemis. Baie mense verstaan nie waaroor Jesus Christus gekom het nie. En hy het God se koninkryk aarde toe gebring. En vandat hy die spore kon trap het op aarde, het hy God se koninkryk aarde toe gebring. En van daarof gaan alles oor gees. Dit gaan nie oor vlees nie. God en Jesus se koninkryk het absoluut niks met moord of bloedvergieting uit te waai nie. Die woord sê, jy mag nie moord pleeg nie. Wie gryp dat die swaard sal val deur die swaard. Ons lewe lankal nie meer onder die ou verbond nie. God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Ons ware vyand hier buite is in gees, nie in vlees nie. Die woordstafel bevestig dit aan elkeen van ons in die volgende skrifte. Efesiërs 6:12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sonnige wêreld, teen elke bose gees in die lig. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang om dit aan Christus gehoorsaam te wees, om gehoorsaam te maak. Alles geestelik, nie vleeslik nie. Spits jou ore, luister wat ek sê. Die woord leer vir ons, luister mooi wat die woord vir ons leer. Dit is waarvoor Jesus Christus gekom het. Ons moet ons vyande, die vleeslike vyand, dit wat jy sien, God se skepingswerk, wit, bruin en swart, die mens, ons moet ons vyande vleeslik lief hê, soos onsself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Oorwin die kwaad met die goeie, met die liefde. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie kwaad vir geld nie. Moenie reg in eie hande neem nie. As jou vyand, dit is jou vleeslike vyand, wit, bruin of swart, vleeslik, alraai, baie belangrik, as jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As jou vyand, dit is 'n vleeslike vyand, dit wat jy met die oog kan sien, wit, bruin en swart, as jou vyand dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Hoekom het die Here dit vir ons geleer? Want ons ware vyand is in gees, nie in vlees nie. Die Satan kan ons geestelik aanval, ja. En die Satan kan ons vleeslik deur mense aanval. God het die mens as beeld van God geskaap en hy het gesê, dit is goed. Baie mense is in die geestelike gevangenskap van Satan en sy bose koninkryk vasgevang volgens die woord Jesaja 42:7. Lukas 4:18-19 en Jesaja 61 vers 1 tot 3. Die Satan misbruik hulle as vestings, daai tipe mense, om al sy vuil werk op aarde te doen, volgens die woord Johannes 8:34 en Romeine 7:20. Jesus se woord aan ons, ons moet die kwaad kan oorwin met die liefde. Ons moet die kwaad kan oorwin met die liefde. Hoor julle wat Jesus vir ons kom leer het? Want elke liewe persoon kan net soos Paulus in die boek Handelinge binne sekondes verander word tot voordeel van God se koninkryk. Ons weet hoe vat God 'n man soos Paulus en binne 3 dae gemaak hom een van die grootste apostels in die Bybel. En dit kan die Here vir enige persoon, wit, bruin of swart, man, vrou of kind, Afrikaans, Engels, Noord-Soeto of Zulu of in Israel, Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Kanada of Amerika bly. God kan enige persoon binne sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. Want 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. En dit is waar die probleme is. Jesus het vir ons kom leer, 'n boom word aan sy vrugte uitgeken. As jy kyk na 'n persoon, hoe hy praat, hoe hy optree, hoe hy ander mense behandel. Wie is binne hom? Is Jesus in hom? Is Satan in hom? Of is sommer al twee binne in hom?
En dit is hoe jy onderskei. En dan moet jy dit goed en reg optree. Nêrens in die Bybel gee God vir jou die reg en toestemming om iemand te vermoor, dood te skiet en van die aardbol af te vee nie. Want dan beklei jy totaal en al die verkeerde vyand en Satan lag jou uit. Hoor wat ek vandag vir jou sê en jy is geestelik dood. Jy verstaan nie waarvoor Jesus Christus gekom het nie. Ons moet die kwaad kan oorwin met die liefde. Daar staan geskrywe die liefde, Romeine 13 vers 10, die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Die eerste gebod, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou medemens, jou naaste lief hê soos jouself. Jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Jy glo in die Heilige Gees, ja Koert, kan jy die Heilige Gees sien? Nee Koert, nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. En as hy, soos hy jou gees kan aanval, so kan hy jou vlees ek deur enige persoon aanval, wit, bruin of swart, man, vrou of kind, in hierdie land en hierdie wêreld. Hy kan jou deur 'n familielid, hy kan jou deur 'n kennis, hy kan deur jou vriend of vriendin, kan hy jou aanval. Ons mense is absoluut, geestelik blind en doof, ons is so onervare en baie van ons drink nog melk en ons geloof, ons eet nie vleis nie. Nou, as jy vandag vir my vra, nou waar staan ons volgens die riglyne van die Bybel, vandag hier waar ek met jou praat, waar staan ons volgens die riglyne van die Bybel, hoe naby is ons aan die Esegiel 38 oorlog, spit jou ore, luister baie mooi wat ek nou aan jou gaan verduidelik. Lees saam met my wat die Heilige Gees vanoggend op my hart kom lê. Luister baie mooi, spit jou ore, jy moet afskakel, jy moet die handbriek optrek, jy moet jou foon afsit, jy moet luister wat ek nou vir jou gaan sê, want jy wil weet waar staan ons in hierdie lewe waar ons vandag is, volgens die riglyne van die Bybel, en hoe naby ons is aan die Esegiel 38 oorlog, en baie van julle gaan geskit wees, baie van julle gaan van vandag af julle oë op julle neus hou, julle gaan afkyk en skaam wees op die manier hoe julle praat en optree, en wie julle volg en na wie julle luister, en as jy wel die stem van die Heilige Gees kan hoor, is jy meer as welkom dit te gaan toets met die stem van die Heilige Gees, want ek sê vandag vir jou, ek glo dat hierdie woord van die Here afgekom het, en as jy iets anders as ek vandag ontvang, is dit een van twee dinge, of ek en jy luister nie na die regte stem nie, of ek en jy dien nie dieselfde God nie, so maklik soos dit. En ek vat natuurlik volle verantwoordelikheid vir die produk wat ek vandag op hierdie tafel sit. Jakobus 3 sê die woord, nie almal van ons moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. En ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek op die tafel sit. Ek is 100% seker, dit wat ek by die Here ontvang het, het ek getoets, seker gemaak om dit te doen. En as jy vandag hierdie boodskap luister, weet God se volle seën en vrug is daaroor. Ek vat volle verantwoordelikheid. Lees saam met my wat die Heilige Gees op my hart kom lê. Spit jou ore, maak toe jou oor, luister mooi. Openbaring 20 vers 1 tot 6. Luister baie mooi. Toe het ek 'n engel uit die hemel uit sien kom met die sleutel van die onderaardstes diepste, 'n diepte, en met 'n groot ketting in sy hand. Hy het die draak, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan is, gegryp en hom vir 1000 jaar vasgebind. Luister baie mooi, vir 1000 jaar. Hy het hom in die onderaardse diepte gegooi, dit toegesluit en dit bokant hom verseël, sodat hy nie meer die nasies kan verlei voordat die 1000 jaar om is nie. Alright, luister baie mooi. Daarna moet hy 'n klein rukkie, losgelaat word. Toe het ek trone gesien, luister nou baie mooi, toe het ek trone gesien en die siele van die mense wat onthoof is. Nou sien dit vir jouself, toe het ek die trone gesien en die siele van die mense wat onthoof is, so hulle koppe is afgekap, omdat hulle aan die getuienis van Jesus Christus en die woord van God vasgehou het. Alright, dis die rede hoekom hulle onthoof is, omdat hulle aan die getuienis van Jesus en die woord van God vasgehou. Luister baie mooi, spit jou ore. Hulle het op die trone gaan sit, en aan hulle is die bevoegdheid gegee om as regters op te tree. Luister nou baie mooi, jy moet nou mooi kyk wie hierdie mense is. Dit is hulle
wat nie die dier en sy beeld aanbid het nie, en nie die merk op die voorkop en op die hand aanvaar het nie. So wie is hulle? Dit is hulle wat nie die dier en sy beeld aanbid het nie, en nie die merk op die voorkop en op die hand aanvaar het nie. Alright, dit is wie hulle is. Wat het met hulle gebeur? Ek glo dat dit absoluut opregte Christene is, warm Christene, en omdat hulle verwerp het, omdat hulle die dier en die beeld nie wil aanbid het, en nie die merk op die voorkop op die hand aanvaar het nie, was hulle koppe afgekap. Alright, so baie belangrik. So die kerk is al speel een partijtje hou en van ons geloof een grap maak in een speelplek tot op hierdie punt. Ek glo dit, tot op hierdie punt, as ons hierdie T-aansluiting bereik, sal die kaf van die koring geskei word. En dit is waar die absolute skeiding gaan kom. Nou luister baie mooi, hulle het lewend geword, die wie sy koppe afgekap is. Hulle het lewend geword en saam met Christus 1000 jaar lank geregeer. So wat gebeur? Hulle koppe word afgekap en dan gaan hulle saam met Christus vir 1000 jaar lank regeer. Dit is die eerste opstanding. Die ander dooies het nie lewend geword voordat die 1000 jaar om was nie. Geseend en heilig is die wat aan die eerste opstanding deel het. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priesters van God en van Christus wees en sal saam met hom die 1000 jaar lank regeer. Ek is jou luister baie, baie mooi. Ons is nog nie daar nie, ons is nog nie by die merk van die dier nie, ons het nog nie die dier in die beeld aanbid en hulle het nog nie met die merk op die voorkop in die hand na jou toe gekom nie. Hoor jy wat ek vind, so, ons is glad, ons is nog nie daar nie, dit moet nog kom, alright, sit dit in jou achterkop, kom ons lees verder, julle wil ons weet waar staan ons met die Esegiël 38 oorlog, hoor die woord van die Here. Vandaar af lees ons Openbaring 20 vers 7 en 10, spit jou ore. Wanneer die 1000 jaar om is, dit is nou die verwysing na Openbaring 20 vers 1 tot 6, wanneer die 1000 jaar om is, die tye na die merk van die dier, baie belangrik, dit, jy moet baie mooi luister wat ek vir jou verduidelik, wanneer die 1000 jaar om is, dit is nou die verwysing na Openbaring 20 vers 1 tot 6, en die tye na die merk van die dier, alright, want dan is ons nou na dit, verstaan jy, sal die Satan uit sy gevangeniskap losgelaat word, ok, so 1000 jaar van daar af, van die merk van die dier af, wat mense se koppe afgekap word, wat omdat mense nie die merk op hulle voorkop op hulle hand wil gevat het nie. 1000 jaar daarna, 1000 jaar, wanneer die 1000 jaar om is, sal die Satan uit sy gevangeniskap losgelaat word. Sien jy wat gebeur? Kyk het in jou gees. Dan sal hy gaan om die nasies wat tussen die vier uithoeke van die aarde is, die Gog en die Magog, verwysing na Esegiël 38 oorlog, te verlei. En om hulle byeen te bring vir die oorlog. Luister jy wat ek sê, luister jy wat ek lees, wat ek na die tafel toe bring. Hulle is so baie soos die sand van die see. Hulle het oor die hele oppervlakte van die aarde aangekom en die laar van die gelowiges en die geliefde stad omsingel. Toe het daar vuur van die hemel afgekom en hulle verteer. Die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swaal gegooi. Daar waar die dier en die vals profeet ook is, hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Het jy geluister wat ek vir jou sê? So ons is nog glad nie by die Esegiël 38 oorlog nie. Jou oë moet gefokus wees op God en op sy koninkryk. Jou visie, jou fokus moet op vas en gebed en Bybel lees wees, en jy moet na die omstandighede kyk wat rondom jou aangaan. Ja, ons sien die aanslagte van Hamas en van Iran op Israel, maar hier is alles net, hoe kan ek sê, beginstadiums, geboortepyne van dit wat gebou word voor en toe, wat al die haat en nait en al die opstand gaan bring, maar daar is ook baie water wat in die see moet inloop, voor ons by die Esegiël 38 oorlog kom, daar waar die merk van die dier kom, wat mense verplig word om die dier te aanbid, die beeld en die merk op die voorkop te vat en op die hand
Daar waar opregte Christen, laat ek vir jou sê, jy sal Christenskap speel en jy sal God met die mond aanbid en nie met die hart nie, tot daar sal die tyd van speel een partijtje hou in Godse huise, van Godse huise roversnes, een staatstheater en een bezigheid en een ja, een roversnes maak, een staatstheater, een discount, die tyd sal alles, daar sal die tyd van speel ophou, daar sal in my oor die teansluiting wees, daar sal die kaf van die koning geskei word, want die dag, as jy nie opreg is in jou gees en jou hart, die gaan jy ook nie bereid wees om te sterf vir dit waarin jy glo nie, en jy gaan jou moedlik die merk vat, net om aan die lewe te bly, en dis ook om die Here sê, die wat bereid is om hulle lewe af te lees, sal het terugwen, en die wat nie bereid is, die wat hulle lewe wil behou, sal het verloor. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, nee, die geete wereld is baie, baie diep, en ons moet baie, baie versigtig wees, dis baie mense wat praat, en ek sê nie, hulle is nie lief vir die Here nie, ek sê nie, hulle het nie die Heilige Gees ontvang nie, maar jy moet baie, baie seker wees, en verantwoordelikheid vat vir die produk wat jy op die tafel sit, want terwyl jy goeders praat en aanjaag, verstaan jy, skep jy vrees, en skep jy angst tussen mense, en verlei jy mense, en baie mense wat al die druk en al die dinge nie kan hanteer nie, dis mense wat opgee in die lewe, en geloof verloor in die Here, en dis ook om ons moet verantwoordelikheid vat, soos ek ook, ek vat vandag verantwoordelikheid vir dit wat ek op die tafel sit, en net soos ek verantwoordelikheid moet vat, so moet jy ook verantwoordelikheid vat, wat in die naam van die Here wil praat en optree, en jy moet kan toets, jy moet kan seker maak, want God sê in sy woord, my skaper sal die herder sy stem kan hoor, jy kan nie net achter elke persoon hier achter aan hardloopie, want die woord waarskie ons in Matteus 24, daar sal valse Christusse kom, self valse profete, wat allerhande wonderwerke en tekens doen, wat selfs die uitverkorene sal mislei, maar hulle sal het nie reg kry, as jy na die stem van die Here luister nie, en ek wil vandag vir elkeen attent maak, om regtig hard te werk, aan jou verhouding met die Here, God se aangesig op te soek, en na hom te luister, nie jou vertrouwe in ander mense te stel, en in wapens, en jou ore uit te leen, aan enige persoon die buiten, verstaan jy, hoe moet God vir jou opdracht gee, hoe wil jy die Here ken, hoe wil jy om deel maak van jou leven, hoe moet die Here jou uitstuur of jou opdracht gee, as jy self eers met die Here kan praat nie, en dit moet vir jou pas, en dit moet vir jou een absolute knoop in die hart vanoggend wees, of ek kan sê, ek gaan alles los waarmee ek bezig is, ek gaan die handbreek in my leven optrek, en gaan die aangesig van God opsoek, maar weet jy wat, jy is jou moedlik vandag mislei, en miskien kyk jy vandag op jou neus, miskien het ek vanoggend die mat onder jou voete uitgeruk, en jy het tot die besef gekom, ons het nog so 'n bietjie pad om te stap hier buite, en ons moet oppas om allerhande gemoedere en waarsêry en doemprofesieë kos te gee, en ons self te verlekker, wanneer Israel sy militêre basis, wapens, en hy skiet alles flenters, en mense verlore lewens, en duisende mense se bloed roep van die grond af, na die Here, jy kan jouself in jou hele lewe nooit ooit verlekker, as enige mens sy lewe verloor, of hy wit, bruin of swart is, of hy jood is of nie jood, jy kan jouself nooit verlekker, maar weet jy wat, dan beklei jy die verkeerde vijand, die ware vijand is in gees, nie in vlees nie, dis Satan in sy bose koninkryk, ek sê altyd vir mense, bring vir my enige persoon, wat volgens jou die koninkryk van God nie werd is nie, hy kan wit, bruin of swart wees, hy kan een man, vrou, verkind wees, hy kan Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu, ach, hy kan enige taal praat, Duits, wat ook al, ek sê vandag vir jou, as God vir my opdracht gee, om bevryding op die persoon te doen, sal ons dier die kraf van die Heilige Gees, dier die bloed van hom, dier ons geloof in Jesus Christus, bevryding op die persoon doen, en nie dier ons eie kraf, maar dier die kraf van die Heilige Gees, sal die persoon verlos en bevry word, God sal hom vul met sy Heilige Gees, God sal die woorde soos kool op sy lippe lê, en hy sal dienstbaar en bruikbaar vir God wees, en elke knie sal buig, elke tong sal bely, en hy sal een van hulle wees, wat 'n positiewe verskil maak hier buite, maar omdat ons alles in vlees kyk, en nie in gees, die slaap ons mense, en sit Satan ons allemaal oor aan, en al wat hy doen, hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood, bloed te vernietig, en dis wat hy soek, verstaan jy, hy hou daarvan, as jy kan kies, hy hou daarvan, as jy moord goedkeer en goed praat, en saam vervloek en skinder en sleg sê, dan speel jy 100% in sy kraal in, en ek wil vandag vir julle sê, ek sien hom vir wie en wat hy is, hoe hy geestelik aanval, en hoe hy vleeslik dier mense aanval,
selfs die regerings, konings, kabinette en regeringsleiers van lande, selfs van Israel. Jy kan glad nie die vrug van die Heilige Gees in daai mense se optrede sien nie. Jy kan nie die karaktereienskappe van ons broer en koning, verlosser en saligmaker, ons rolmodel Jesus Christus en daai leierskap van daai mense raak sien nie. Waar kom vergifnis in? Verstaan jy Matteus 6, 14, 15 sê die woord, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan jy my nie vergewe. Ek kan ek jou nie vergewe nie. Dis wat die woord sê. So op die einde van die dag, dit gaan nie oor wie Israel aangeval nie. Dit gaan nie daar oor nie. Ons almal weet wie hulle aangeval. Hulle moet op hulle knie val en sê, maar hoekom het God dit toegestaan en toegelaat? Want weet jy wat, goed en sleg, God is totaal en al in beheer van alles. Volgens Johannes 3, 27 en in Johannes 19 vers 11, niemand sal iets op aarde kan doen, sit die hemel uit aan hom gegees nie. En dis ook om die leierskap van Israel op hulle knie moet val en eerder vir God gaan vra, hoekom hy dit toegelaat? Maar jy sien, hulle kan dit nie doen nie, omdat hulle nie glo in die Messias, die seun, die enigste seun van God, die man nie God by ons nie. Hulle glo dat hy die Messias, die Christus is nie, die seun van God. En dit maak hulle outomaties dat hulle veroordeel is, en dis hoekom Satan geestelike regte is, en dis hoekom hy dit aanvra, en dis hoekom hoe meer hulle mense doodskiet, hoe meer hulle bomme laat val, hoe meer hulle kwaad vir geld en reg in hy hande vat. Weet jy wat, as jy dit omswaai in gees, hoe meer gee hulle vir Satan regte om hulle aan te val. Dis hoe dit werk, jy weet wat nie, hulle dink hulle doen goed, maar eintlik doen hulle sleg, want hoe meer mense hulle doodmaak, hoe meer plek hulle flenter skiet, en ongemak, en seer, en pyn hulle veroorsaak, hoe meer bring hulle dit oor onself, want al wat Satan doen, hy loop in die troonkamer in, en hy eis regte op om Israel te verwoes en te vernietig. Ek kom ook vertel jou iets, is net God en God se genade alleen, wat juist toelaat dat dit nie gebeur nie, want dit gaan oor die eer van God, dit gaan oor die eer van sy naam, en hierdie is 'n saak tussen God en Israel. Nou kom ek vertel julle iets, hier waar ek vandag met julle praat, daar is een persoon, wat met wysheid, insig, kennis en krag praat in Israel nie. Jy kan nie hoor dat hulle praat met die hart van Jesus Christus, wat die vrug van die Heilige Gees dra, wat die woord spreek, wat van God, van sy koninkryk afkom, jy sien dit nie. Almal verlekker hulle net in die oorlog en die oorlog en die een wat hier doodgaan en die ene wat verloor, die ene val weer die ene. Almal, dit is asof almal dit goedkeer en goed praat, terwyl hulle almal op die einde van die dag aan die verkeerde kant van die draad staan. En hulle verstaan nie God se hart, hulle verstaan nie wat deur God se oë, as jy deur God se oë kyk, waaroor alles gaan nie. En ek wil vandag vir julle sê dat ons Christene sal moet oppak. Ons sal ons handbriek moet optrek en ons sal moet begin bid, die rook uit die aardbol uit bid en begin terug beweeg na die Here toe. En daar waar ons na onsself kyk, outomaties ook bid vir elke siel in die Midde-Ooste. En ek kan vandag vir jou sê, almal van hulle skuldig, en ek dink julle kan vandag agterkom waar ek heen gaan, waar ek op pad is. Maar jy weet die woord sê, dit is baie belangrik dat ons die een liggaam van Christus sal verstaan, en die woord sê die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook en die neus, as een dit lei ons almal saam. En kom ek vertel julle iets, hier is baie Christen in Suid-Afrika, en so is daar ook baie Christen reg oor die Midde-Ooste, selfs in Israel en Jerusalem is daar Christen, opregte Christen, mense wat glo in Jesus Christus, wat om aanbid en dien, en wat tans hier waar ek met jou praat op hulle knieën, wat hulle roep na God vir sy bonatuurlike intrede in daai land, in Jerusalem en Israel. En so kry jy Christene in elke dorp, elke stad, elke provinsie, elke land, reg oor die wêreld. En dit is ons, die opregte Christen, die warm Christene, wat hierdie wêreld aan die gang hou, wat Israel lewendig hou, wat Jerusalem lewendig hou, wat Suid-Afrika lewendig hou, wat elke dorp en stad, provinsie en land in hierdie wêreld lewendig hou. Want as ons uit die prentjie uitgeneem word, gaan Satan voel hels kom en hy sal verwoes en vernietig. Op die einde van die dag sal hy triomfeer en hy is daar om van God 'n bespotting te maak, 'n grap. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons kruise sal dra en die woord sal spreek, nie lui sal wees nie, maar ons Bybel sal lees en sal bid, sal intree vir mekaar. Maar dit wat die woord sê, God sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Vir Abraham het hy gesê, is daar net 10 regverdiges binne 'n dorp of 'n stad, sal hy daardie dorp of stad nie verwoes, nie vernietig nie.
En dit is hoekom my gebed aan die Here is, dat hy sy engele sal uitstuur as dit sy wil is, na Israel toe, na Jerusalem toe, na die hele Midde-Ooste toe, elke dorp, elke stad, elke provinsie, elke land, selfs in Oekraïne, in Rusland, Amerika, Engeland, oral, Suid-Afrika, oral, elke dorp, provinsie, en land, en een stad, en daar waar die Here sy engele uitstuur, en hy sien sy 10 regverdiges binnen daai dorp of sy stad, staan ons op die beloftes van die woord, want jy sien, ons is die wacht op die muur, en ons sien die rooi ligte, ons sien die gevare, ons herinner God op 'n daaglikse basis aan al sy beloftes, dan sal ons ook in hierdie geval vir die Here pleit, staan op sy beloftes, hy sal nie daai land, hy sal nie daai dorp, hy sal nie daai provinsie, hy sal nie daai stad vernietig nie. Dis tyd dat ons ons kruise optel, as jy nie jou kruis dra nie, sal die einste kruis jou absoluut verpletter, en dis tyd dat ons begin sterk staan en opstaan en begin God se aangesig soek. Is nie 'n kuns om na jouself te luister, is nie 'n kuns om na ander mense te luister, is 'n kuns om na die stem van die Heilige Gees te luister. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê, en jy wat 'n geestelike leier is, is nie 'n kuns om in die naam van die Here te praat en op te tree. Weet jy wat is 'n kuns? Is 'n kuns om die opdrag van God af te kry, dit te toets, seker te maak het kom van die Here af, en dan die woord te spreek en op te tree, en verantwoordelikheid te vat. Want jy kan nie 10 tree op die water wil hardloop, en dan besef jy is verkeerd, en dan wil terug hardloop bo toe nie, want dan gaan jy sink, jy gaan verdrink. En dit is baie belangrik, dat ons sal begin seker maak, en nie die Here se naam in oneer bring nie. Die pot is vuur warm hier buite, en Satan kom met alles wat hy kan, om te verwoes en te vernietig. En dis hier waar ons nou moet sterker staan as ooit. Bid vir mekaar. Dis wat die Efesiërs 6:18 sê, ons moet bid vir die gelowiges, ons moet bid vir mekaar, ons moet bid vir ons medebroers en susters. En dis wat ek vandag vir jou wil sê, bly bid, en vra vir die Here om jou te versterk met onderskeiding van gees, dat hy jou sal seën met wysheid, insig, kennis en krag, en dat jy die woord sal spreek soos jy dit van die Here af kry. Dit sal seker maak, dit sal toets, voor jy uit die boot uit klim. Want op die ouwe vandag as jy in die naam van die Here praat en optreen, God het jou nie opdrag gegee nie, klaas Satan jou aan vir ongehoorsaamheid, en jy is heel moontlik 'n valse profeet, as jy jouself opgeroep het, en God het jou nie opgeroep nie. Baie mense soek hulle saligheid in die woord van God. Verstaan my punt baie, baie mooi, die Bybel is daar, yes, is dit ons lamp vir ons voet en die lig vir ons pad, maar die woord sê ook, my skape sal die herder se stem kan hoor, en dit is baie belangrik dat jy die woord met die stem sal toets. Geen profesie kan reg uitgeleef word sonder die stem van die Heilige Gees nie. En dis ook om vandag vir jou sê, jy moet weet waarvan jy praat, jy moet geestelik en vleeslik kan kyk na hierdie wêreld, en onpartydig staan, en deur God se oë na hierdie wêreld kyk, en net bly bid, net bly bid. Dis nie vir ons om God voor te sê, aan te jaag, of ons wil op God af te dwing nie. Dis nie vir ons om God en Messias te speel nie. Ons kan net op die fondamente bou, wat Jesus Christus vir ons uitgeleë het. Ons kan op die fondamente bou wat hy vir ons uitgeleë het, en op die spore trap wat hy vir ons gewys het om te trap, die rigting te loop, die pad te stap saam met hom. En dis hoekom ek vandag vir jou wil sê, bly gefokus, hou jou voet op die grond, wees nederig en sagmoedig, en toets alles met die woord, toets die woord met die woord, maak nie saak wat hierdie profeet en daai apostel en daai evangelis en daai leraar en daai dominee en daai pastoors, toets alles met die woord. Toets dit met die stem van die Heilige Gees. Hoor wat ek vandag vir jou sê, jy wil nie mislei word, die Satan is 'n naaper van die Heilige Gees, en hy kom om baie mense oor aan te sit, en te mislei en te verlei, en jou tot te val in 'n gat in te trek. Hy span soveel touwe hier buite, en jy moet baie, baie waaksame wakker wees. Onthou, as jy 'n kind van die Here is, opregte warm kind van God, dan kyk jy deur God se oë, en besef en weet, dat ons is net kuiergaste, net ligdraers, kuiergaste, vreemdelinge in hierdie wêreld. Verstaan jy, God se koninkryk absoluut niks met oorlog, moord en dood te doen nie. Alright, die ware vyand is Satan en sy bose koninkryk. Onthou dit altyd in jou lewe. Baie dankie vir die voorreg om hierdie woord vanoggend te breek. God se rykste seën word vir almal toegewens. Shalom, vrede, en mag die Here die saad wat sopas in julle harte geval het, mag die Here dit bewaar, beskerm, kunsmis en water gooi en al daai lande inoes. As die saad ryp is, ons prys en ons gee die Here die lof en eer in Jesus Christus se kosbare naam.